Goeiemôre en baie welkom by hierdie erediens in Varefur gemeente. Dit is lekker om saam met jou te kuier sommer daar in jou huisie vanuit my studeerkamer. En ons gaan vandag die Here se woord oopmaak by 1 Petrus. Ons gaan kyk na die hele 1 Petrus, kyk na 'n paar verse uit Jakobus 5, die die boek net voor Petrus, maar ons gaan lees 1 Petrus 1 vers 1 en 2. Van Petrus, 'n apostel van Jesus Christus aan die uitverkorenes van God, vreemdelinge in die wêreld wat verspreid woon in die provinsies Pontus, Galasië, Kappadosie, Asië en Betonie, soos God die Vader dit vooraf bestem het, het Hy hulle uitverkies en deur die Gees afgesonder om aan Hom gehoorsaam te wees en besprinkel te word met die bloed van Jesus Christus. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Ek wil ek wil vir jou vra dat jy nou jou ID-kaart of jou bestuurderslisensie of enige ander vorm van identifikasie wat jy het, moet gaan uithaal. En dan wil ek hê jy moet daarna kyk. En ek wil ek wil hê dat jy as Christen vir jouself moet sê terwyl jy jou ID-kaart in die lig hou, dat jy vir jouself moet gaan sê my ID is verkeerd. En dis 'n fout wat bilanse sake gemaak het. He. Al wat wat jy staan, ek is 'n burger van Suid-Afrika. Die vlag van Suid-Afrika is self hier op. Maar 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 Petrus sê vir ons jy as Christen is 'n vreemdeling in hierdie wêreld. Jy's nie minder vreemd aan hierdie wêreld as wat 'n Malawier wat sonder papiere in Suid-Afrika werk of 'n Zambabweër wat oor die grens geglip het of Musambiker wat hier is en wat nie hier mag wees nie. Jy is 'n vreemdeling op aarde, maar God is jou Vader. En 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 sy koninkryk is jou burgerland. En en dit beteken dat jy is 'n prins of 'n prinses in die koninkryk van God, nie 'n burger van Suid-Afrika nie. En ek dink ons moet leer om dit altyd te onthou. God is jou Vader. God se genade is vir jou groot en God se vrede is altyd vir jou in oorvloed. Amen. Kom ons gaan lees verder uit die boek Petrus. 1 Petrus 1:3. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus Kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe gegee deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwerklike verwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat jy glo, word jy deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings sodat die eegtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud. Goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets. En die egtheid van julle geloof moet ook getoets word sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het julle lief, al het julle hom nog nie gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en 'n heerlike blydskap. 'n Verband met hierdie saligheid het die profete wat die genade verkondig het wat vir julle bestem is deeglik en noukeurig ondersoek ingestel. Die Gees van God wat in hulle was, het voorafverkondig dat Christus moet ly en daardeur daarna verheerlik sal word. En dit probeer naspêer wat die tyd en omstandighede sou wees wat die Gees bedoel het. Aan hulle is geopenbaar dat wat hulle geprofeteer het nie vir hulle self bedoel was nie, maar vir julle noue die wat die evangelie in hier verkondig het dit het hulle bekend gemaak deur die Heilige Gees wat van die hemel af gestuur is dit is dinge wat enselfs engele begeerig is om insig in te kry weet julle die die skrywer van van hierdie brief wat ons vandag lees is is 'n was 'n man met een van Jesus se disippels 'n man met die naam Simon nou Simon was 'n visserman Ons ken vir Simon eintlik as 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 Petrus, maar maar sy naam was eintlik Simon. Die die naam Simon kom van die Hebreës Shimion wat beteken God hoor. God hoor. En ons weet sy naam is verander deur Jesus self want daar was 'n dag wat die Here Jesus vir die disippelse vrae gevra het. Hy het vlig vrae: "Wie sê julle is ek?" As julle God Jesus se identiteit moet beskryf, wie sê julle is ek? En Simon het geantwoord: U is die Christus, die seun van die lewende God. Dit was asof Simon gesê het: Here, u is die oorspronklike. U is die prins van die hemel. U is die een wat aarde toe gekom het, wat gesalf is om mense te kom red en hom vir ons te help om aanneemprinses van God te word. Toe toe Petrus hierdie antwoord gee, het die Here Jesus vir hom gekyk en gesê: "Gelukkig is jy, Simeon Simon, want God het dit aan jou openbaar." En toe die Here Jesus sy naam verander van Simeon, die een wat God hoor Die Here se naam verander na Petrus wat beteken rots. Die die Here Jesus het gesê op hierdie belydenis dat Jesus die Christus is, sal God sy kerk bou. In hierdie loflied sing Petrus oor God. En hy sing 1 Petrus 1 vers 3 tot 12 is een lang loflied. Petrus sing en hy sê God het ons gekies. Dit gaan alles oor God. Dit gaan alles oor God. God het ons gekies om op pad saam met ons te loop. Ek wil hê jy moet gou jou vinger vat. En ek wil hê jy moet op, op jou borskas druk en sê God het my gekies. Maar God het jou nie gekies omdat jy anders of meer spesiaal is as ander mense nie. Nee, inteendeel. Jy en ek was waaglik vuil van ons eie sonde, maar in genade het die Here Jesus ons kom skoon was deur sy bloed aan die kruis van Golgotha het Jesus die prys betaal vir ons sondes en hy het ons skoon gemaak van sy sondes. En Jesus, daar staan letterlik, hy het sy bloed oor ons gesprinkel. Soos wat die hoofpriester eenmal elke jaar gedoen het wanneer hy die bloed van die lam op die mense gesprinkel het. Petrus gaan aan en hy sê, ons het hoop Ons het hoop op 'n nuwe lewe. Ons het 'n nuwe lewe. Ek wil vra as jy Christen is. Dan dan moet jy jou twee duime ook in die lig sit en saam met Petrus se loflied sê, ons het hoop. En ons het hierdie hoop vandag al. Want hierdie nuwe lewe wat God vir ons moontlik gemaak het, begin nie eendag, dit begin vandag al. Die die wonderlik is net dat hierdie hoop nooit ophou nie. Petrus sê dit sal aangaan tot na ons dood en as ons doodgaan dan sal ons erf. Dit klink vreemd. Dit klink weird. Gewoonlik as ek sou doodgaan dan erf my familie, maar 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 Petrus sê as ek doodgaan dan erf ek by Jesus dit wat Jesus vir my gekry het. Ek erf by Jesus die ewige lewe ek erf by Jesus 'n nuwe land die land waarvan ek eintlik 'n burger is God se koninkryk in 1 Petrus 1:3 tot 12 was Petrus se loflied en in Petrus eindig hierdie amazing loflied met hierdie woorde wanneer die koninkryk van God gepreek word. Wanneer die evangelie verkondig word, dan kom luister die engele. Want hulle wil ook weet wat gebeur. O ons dink die engele is beter as ons en hulle weet meer as ons. Maar Petrus sê, ons het God se hele raadsplan in sy woord. En ons het die evangelie, die goeie nuus van hierdie nuwe lewe. Ons weet eintlik meer as die engele van ons God se volle woord. Dat dit was Petrus se loflied. En en ek wil vra dat jy oortoe maak en dat ons nou 'n lof en 'n dankgebed sal gaan doen. So kom ons bid saam. Here Almagtige God, Ons wil vir u kom dankie sê dat u ons gekies het. Ons wil vir u kom dankie sê dat u 'n pad met ons verloop. Here Jesus, ons wil vir u dankie kom sê dat u aarde toe gekom het as die Christus, die gesalfde van God. En dat u aarde toe gekom het om aan die kruis te sterf vir ons sondes. Maar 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 voordat u dit gedoen het, dat u hier op aarde vir 33 jaar 'n volmaakte sondelose lewe gelei het. Ja, ons wil vir u kom dankie sê dat u ons deur die bloed kom skoon was het van ons sondes. Ons wil vir u kom dankie sê, Here, dat ons 'n nuwe identiteit het. Dat ons hier op aarde vreemdelinge is, bywoners is, dat ons hier hoort. He, maar dit is eintlik prinses en prinsesse van God se nuwe koninkryk is. En baie dankie, Here, dat u vir ons hierdie nuwe lewe in hierdie nuwe land beloof het dit totsit sal erf of wanneer u eendag weer terugkom aarde toe of wanneer u ons oproep hemel toe dankie Here vir u liefde amen kom ons gaan lees verder uit die boek Petrus die brief wat Petrus skryf het ons gaan lees 1 Petrus 1 van vers 13 af dan gaan ons lees tot 2 vers 17 en ook 'n paar verse uit hoofstuk 4. 1 Petrus 1 vers 13. Petrus skryf en hy sê: "Wees daarom verstandelik wakker en nugter. En vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus." As gehoorsame kinders moet julle julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het toe julle God nie geken het nie. He. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewens wandel heilig wees. Daar staan tog geskrywe: Wees heilig, want ek is heilig. Aangesien julle ons Vader aanroep wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, leef dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelikskap in die wêreld. Julle weet tog dat julle nie met verganklike middele so silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeërfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekkeloos en sonder liggaamsgebrek is, reeds voor die skepping van die wêreld sy hiervoor bestem. Maar ter wille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Deur hom glo jy in God wat hom uit die dood uit opgewek het en aan hom die heerlikheid gegee het. Daarom as julle gehoor geloof en hoop op God gerig. Nadat julle julle ingehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het om mekaar as broers ongefeins lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Julle is immers weergebore, nie uit onverganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewe in die ewige woord van God. Die skrif sê die mense soos gras en al sy pragtosos so veldblom die gras verdor en die blom val af maar die woord van die Here dit bly vir ewig en hierdie woord is die evangeli wat aan julle verkondig is hou dan op met elke vorm van kwaad met alle bedrog hyglarai jaloesie en kwaadpadery soos pasgebore kindertjies smag na geestelike melk moet julle smag na die suiwer geestelike melk Hierdie so daadier kan opgroei in die saligheid verkry. Jy het immers ondervind dat die Here goed is. Kom na nou hom toe, die lewende steen wat deur die mense afgekeur is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring wat eer Jesus Christus vir God welgevallig is. Daarom staan in die skrif: kyk Ek lê in Sion 'n hoekklip uitverkies vir die Here se plek. Wie in Hom glo, word nooit teleurgestel nie. Hulle wat glo, deel in hierdie eer. Maar vir die wat nie glo en geld die geldige woorde, die klip wat deur die bouers afgekeur is, juis hy, hierdie belangrikste klip in die gebou geword en 'n klip waaroor mense struikel, 'n rots wat in jou stamp. Hulle struikel omdat hulle nie word van God gehoorsaam is nie. Soos God dit ook vir hulle bestem, julle daarin teen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is. Die die eeningsvolk vir God, die volk wat die verlossingsdare moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeër geen volkie, maar nou is julle die volk vir God. Julle toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Geliefdes, In die wêreld is jy 'n vreemdeling en bywoners en daarom dring hulle op jou aan om nie eensinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net 'n mens se lewe. Gedraai hulle altyd goed onder die heidene sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is. Hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Omdat die Here dit wil, moet jy julle onderwerp aan elke menslike owerheid of dit nou die keiser as hoogste gesag is of die goewerneurs as hy gevoldig dis wat die wat kwaad doen moet straf maar die wat goed doen moet prys dis die wil van God dat jy deur goed te doen einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat jy is vry maar moenie jou vryheid gebruik se dekmantel om kwaad te doen nie gebruik dit om God te dien Julle moet alle mense respekteer en julle medegelowiges lief hê. Vrees God, eer die keiser. En dan 1 Petrus 4 vers 7 tot 10. Die einde van alles is naby. Daarom moet julle self beheer, ernstig wees sodat julle kan bid. Bo alles moet julle mekaar hartlik lief hê want die liefde bedek baie sondes. Wees gasvry teenoor mekaar sonder om te kla. As goeie bedienaars van die volvluldige genade van God moet elkeen na mate hy 'n genadegawe ontvang het, die ander dien. As iemand 'n gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom in die woord kom. As dit is om die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God verleen. Soemiele God wat alles verheerlik deur Jesus Christus aan wie die heerlikheid en die krag behoort tot in alle ewigheid. Amen. Ons gaan net lees tot at in die tweede deel van vandag se preek kom God vir ons sê jy is nie alleen nie. Jy is nie alleen nie. Nou wat beteken dit? Hoe hoe hoes ons dan nie alleen nie? In in hoekom is ons nie alleen nie? Wat wat beteken dit? Dit is jy nou die teks gaan kyk hier in 1 Petrus 1:14 da, dan lees ons julle is kinders van God. 1 vers 17 sê jy het 'n Vader in die hemel en ek vermoed dus tog hoekom ons bid Onse Vader. En Hoofstuk 1 vers 22 sê ons is mekaar se broers en sysusters. Die kerk is anders as enige ander organisasie in die wêreld. As as jy 'n pick-up by toe gaan om iets te gaan koop dan danstel jy regtig nie belang in wat in Raymond Akkerman, die een wat Pick n Pay groot gemaak het, wat in sy lewe aangaan, met wie hy getroud is, hoeveel kinders hy het, dis nie veel belangriker nie. As jy eerlik wil wees, jy Pick n Pay toe gaan en jy het jou goedjies gevat, jy staan 'n ry D't hy ookie regtig om wie se ouens wat voor jou in die reis staan nie. Al wat jy maar wil hê is dat hierdie reis moet korter maar word. Want want jy het nou klaar gepiek, jy het jou goedjies, dan wil jy pyn en dan wil jy huis toe gaan. Jy jy jy's daar regtig jy belangrik. Dit wat hier gebeur in pick-up by is nie vir jou belangrik nie. Jy wil net jou goedjies hê en huis toe gaan. Maar die kerk is anders. As jy kerk toe gaan Han jy nie kerk toe om iets te kry of iets te koop nie. Jy gaan huis toe. Jy gaan na jou vader se huis toe. En die mense wat rondom jou sit is nie 'n irritasie wat jou pla jy nou kry wat jy wil hê nie. Nee. Dis nie mense wat jy moet vermy nie. Die mense wat rondom jou sit is jou boeties en jou sissies. Ek weet nie of jy hierdie hierdie diens alleen kyk nie. Maar as jy dit saam met mense kyk, asseblief kyk dan die mense rondom jou en sê vir hulle: Jy is my boetie. Jy is my sussie in Christus en jy's kosbaar vir my. Petrus sê vir ons een van die redes hoekom ons nie alleen kinders is nie, is omdat ons weet ons het almal 'n gedeelde stryd. Strijd, jy, jy in 'n stryd. Jy jy's in 'n fight. Ons stryd is vir jou eie heiligheid. Weerkeer, gaan kyk na die teks. Ons lees in hoofstuk 1 vers 15, vier keer lees ons die woord heilig. In hoofstuk 2 vers 5 word ons 'n heilige priesterdom genoem. 5 keer voorra gesê ons stryd is om heilig te wees. En en dan staan daar Boone op in Hoorsaker 1:14, ons word gehoorsame kinders genoem. In 1:12 word gesê ons is in gehoorsaamheid gereinig. In 1 Petrus 2:5 sê ons moet in gehoorsaamheid aan God se woord leef. Ten minste ag keer, net in hierdie paar verse van hierdie brief. Vura gesê ons moet beklei om heilig te leef en heilig te wees. Nou hoe beklei om heilig te wees? Ons gaan moet leer om na mekaar te luister. Te luister. En en, en ek wil nou vir julle 'n paar verse uit Jakobus 5 lees. Jakobus 5:16. Jakobus 5 vers 19 en 20. Jakobus 5 vers 16 sê: "Belaai julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat hulle gesond kan word." Vers 19: "My broers, as een van julle van die waarheid aftwaal en iemands hom terugbring, weet dan dat hy wat 'n sondaar van sy dwaalweg terugbring, hom uit die dood red en maak dat 'n menigte sondes gegew word. Jakobus sê vir ons ons gaan moet die gods hê om teenoor mekaar te erken. Ek sukkel met my ligheid. My oë sukkel. My mond is te vinnig, my meer is te kort. Help my. Ons moet bereid wees om ongewild te raak of mekaar te sê: My broer, dit wat jy nou doen is nie reg nie. Dis nie heilig nie. Jy's besig om droog te maak. Kom terug na God se waarheid toe. En as ek na my broer luister, dan dan's my plan tog nooit om te sê: "Ag, Toma Boetie, ek weet wat die Vader in die hemel sê." Maar maak jy net wat jy wil. Dis nie regtig so erg nie. Dit kan tog net die plan wees. Da moet 'n stryd vir ons as Christene wees oor ons eie persoonlike heiligheid. Ons moet mekaar help om uit die duisternis uit te kom en terug te kom in die lig. Nou hoe gaan ons dit doen? Hoe gaan ons mekaar help met ons eie heiligheid? As ek na jou wil luister, dan gaan ek moed naby genoeg aan jou lewe om jou te kan hoor. In hoofstuk 4 vers 9 sê die Bybel vir ons: Wees gasvry. Maak jou voordeur vir jou broer oop. Wees gasvry. Ek dink die mense van Alkoholist Anoniem verstaan dit. Ek dink die mense van Alkoholist Anoniem verstaan. As ek jou wil hoor, gaan ek my voordeur vir jou moet oopmaak. En daarom kies die mense van Alkoholist Anoniem om eenmal 'n een week bymekaar te kom, in 'n sirkel te sit en te praat met mekaar en te luister na mekaar. Hulle praat oor hulle hartseer, hulle praat oor hulle bekommernisse, hulle praat oor hulle werk, hulle praat oor hulle kinders, want hulle weet as ek nie met iemand praat nie, gaan ek waarskynlik weer aan die drink raak. En ek dink die eerste keer as jy voor 'n groep begin praat, vind dit vir jou weird. Want jy gaan nou jou hart oopmaak, in jou hart deel met iemand. Maar jy weet ook, hierdie mense wat saam met my in die sirkel is, wie het waar ek was. Want hulle was daar. Hy of sy het ook geval en te veel gedrink. Hy of sy sal ook luister. Ek dink as aaf weet ek het ander mense nodig. Dan sit hoogte tyd dat die kerk dringend begin besef ek het ander medegelowiges nodig. My my liewe vriend die kerk kan nie 'n plek wees waar ek eendag per week Net 'n boodskap kom haal nie. As dit vir julle kerk is, kan jy net sowel na na die pick and puy van kerk oor in die internet toe gaan. En jy gaan kry net wat jy wil hê. Daar daar's 'n magdom wat jy kan pick of compuy voor. Dit is maklik. Jy gaan moet leer dat die kerk 'n plek is waar ons mekaar nodig het. Die kerk gaan moet 'n plek word waar ek saam met mense vir wie ek lief is my voordeur kan oopmaak in 'n sirkel gaan sit en praat en luister en bid en huil en lag die kerk gaan weer 'n plek wees waar ons leer om mekaar ook in klein groepe en in omgegroepe te vertrou. Dis so vir my interessant. Is jy vir my vra, wie's die mense wat jy vertrou? Dan het ek gesien so my antwoord baie dik was. Dis die mense saam met wie ek al geëet het. En veral die mense saam met wie ek al gebraai het. Kos bring mense tog nader aan mekaar en jy eet somd mense wat jy al beter leer ken en Jesus weet dit. En daarom toe Jesus vir Lefi Matteus noem wat jy wil gaan roep het om sy disipel te wees, het die Here by Lefi Matteus gaan eet. Toe Jesus vir Petrus vergewe het voor hy die Here Jesus opgevaar het hemel toe, het Jesus vir Petrus ontmoed rondom 'n visbraai op die strand. Toe die Here Jesus vir Saggeus gaan roep het, was Jesus se eerste woorde vir jy, vir Matteus: "Ek moet saam met jou eet." Saggeus, kom af van my boom af. Want ek moet vandag saam met jou eet. Kan ek vir jou vra, hoeveel keer eet jy saam met God gelowiges? In wat eet julle? Net braai vleis of eet julle ook God se woord? Petrus sê ons moet soos babetjies weer honger word vir God se woord. En ek dink Jesus het elke ete eintlik heilig gemaak. Want by die etenstafel Dit hier Jesus brood gevat en dit gebreek en dit vir die mense gegee met die woorde neem eet dit is my liggaam. Hy die beker opgetel vir die mense gesê neem drink want dis die bloed van die nuwe verbond wat vergiet word vergewe vir die, die vergifwing van sondes. Jesus het by ete vir die mense gesê elke ete wanneer jy hulle brood breek moet jy onthou dit wat ek vir julle aan die kruis gedoen het. Ek in die laaste ruk het ek baie gekou aan 'n vraag wat 'n vriend van my my gevra het. Hy het my gevra hoekom voel die eredienste partykeer so halfplat? So half koud. So asof ons net deur die motions gaan. En ek dink ek het hom 'n antwoord. Kerk sal plat en koud wees solank as wat kerke piekepai word waar ons net ons weeklikse boodskappe gaan koop kerk sal onpersoonlik bly solanks wat ek nie deel is van hom geëgroep nie kerk sal geen effek op my heiligheid hê nie Toe dat ek in 'n sirkel kan gaan sit en vir my boeties en my sissies sê ek sukkel help my maar wanneer wanneer ek in 'n sirkel gaan sit saam met my broers en susters en wanneer ek saam met hulle eet Dan hoor hulle my hart. Dan sal hulle bereid wees om 2 in die nag saam met my te huil. Hulle sal 8:00 in die oggend saam met my in die hof wag vir hofuitspraak wat my hele lewe kan verander. Hulle sal saam my champagne pop As my kind werk kry. Hulle sal vir my sê: Ek ken jou. Want ek het in ons Vader se huis in jou oë gekyk. Jy het my hart gehoor. En ek het jou lief. Dan word kerk weer. Ons Vader sê hy's barls saam ontmoet om God te aanbid. Ek wil vir jou aanmoedig. As jy nie deel is van 'n omgegroepie. As jy deel is van 'n vollere vier gemeente is nie deel van 'n omgegroepie. Dan jy dringend nodig om uit te vind wie's my sirkel? fis my binnekring saam met wie ek in 'n sirkel kan gaan sit. God se woord kan eet. Meekaar se brood kan eet, mekaar nie oë kan kyk. En saam kan stry vir eie persoonlikheidigheid. As jy jou sirkel gekry het, bel my. En ek sê jy help om aan die gang te kom met 'n omgegroep. Van sonder dit han kerk plat in rond en vreemdvol mag die Here gee dat kerk vir ons ander sal word. Amen. Voordat ek die seën uitspreek, as jy deel wil wees van dit wat ons sevarevuur gemeente doen en as jy ons hande wil oopmaak om dit nog beter te kan doen, Daar wil ek vir verraam om jou dankoffer of jou bydrae te betaal by ons bankrekening soos altyd dieselfde Valre vier gemeente by Absa Bank en die rekeningnommer is 053 058 0032 Ontvang na die seën van die Here en gaan leef met die wete die genade van ons Here Jesus Christus In die liefde van God, onsse Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met julle wees en bly tot tot ons die volheid van die nuwe lewe en God se nuwe koninkryk eendag kan erf. Amen.